Hallo GM2 en 4 studenten en welkom bij ons 2 in 4 video om hoe my pipette te gebruik. Een pipette te gebruik om vloeistof akkuraat oor te dra. Bijvoorbeeld 5, 10 of 15 kubieke centimeter. Een skoon pipette verseker akkurate lesings. Dus is het belangrijk dat die pipette skoon en droog is voor gebruik. Daarna moet die pipette uitgespoel word met die oplosmiddel van keuse. Enige wenk om te onthou, as u 'n pipet of 'n pipetvuller gebruik en hoe om dit maklik te kan manipuleer, al ligmanipulasie van die pipetvuller, S suiging en E vloeistof uit die pipet te kry. Maak heeltemal seker dat die pipet droog aan die buitekant is. Spoel die pipet 2 keer uit met gedistilleerde water en daarna 1 keer met die oplosmiddel van keuse. Druk die klep bo op die bulb. Kyk vir die A-simbool. Druk die rubber bulb om die lug uit die pipetvuller te verwyder. Hierdie stap skep 'n vakuum. Plaas dan die punt van die pipet in die vloeistofmiddel wat u wil oordra. Suig die vloeistof stadig in die pipet op deur die klep aan die onderkant van die pipetbol te druk. Kyk vir die S-simbool. Hou die pipet in 'n vertikale posisie bo oor die glashouer wat u gaan gebruik en druk die klep aan die ander kant van die pipetstam, die E-simbool, om die vloeistof maklik te laat uitloop. Nadat die pipet skoon gemaak is, vul die pipet met die oplosmiddel tot en met 2 tot 3 cm hoogkant die graderingsmark van die pipet. Hou die pipet in 'n vertikale posisie bo oor die houer en gebruik die klep aan die kant van die stingel, die E-simbool, om die vloeistof maklik te laat uitloop. Laat die vloeistof uitloop totdat die meniscus presies op die graderingsmerk is. Verwyder enige druppels van die binnenkant van die pipet kleef deur die punt aan die kant van 'n fles te laat raak en die pipet versigtig met 'n skoon papierhanddoek af te vee. Draineer die vloeistof uit die pipet deur die gebruik van die klep wat gemerk E is en 'n skoon fles wat in die eksperiment gebruik moet word. Onthou om die punt van die pipet aan die kant van die fles te laat raak en hou die punt van die pipet teen die kant van die fles vir 'n verder 15 sekondes nadat die pipet leeggeloop is, sodat enige oorgeloste druppels uit die pipet sal uitloop. Moenie die laaste bietjie van die vloeistof van die punt oorbly probeer oorblaas of skit nie. Hierdie vloeistof is in die kalibrasie van die pipet al klaar ingesluit.